Welkom by RITME Digitaal. Hoe spesiaal is dit om op Hemelvaartdag saam te kan ritme hou hier op ons digitale platform. Ons wil sommer net vir elkeen van julle, waar ook al julle in die wêreld sit, of Suid-Afrika, Amerika, waar ook al, net welkom sê. Hier uit 'n koue Suid-Afrika. Ek dink die winter is nou amptelik op ons. Maar dit is maar hoe dit gaan, die tyd van die jaar. Kan julle glo ook dat ons nou al ons laaste ritme vir Mei maand gaan hê. Volgende week as ons weer saam kuier is ons al in Junie. Hierdie jaar vlieg net verby, maar ons is hier, ons is saam om ritme te hou en dit is altyd 'n fees. Saam met julle, ons ritme digitale familie. Sondag aand by Ritme in persoon gaan Johan Smith saam met ons kuier en ons gaan bietjie praat oor die Heilige Gees. Ek gaan nog nie veel meer weggee nie. So as jy in Pretoria, Johannesburg is, kom kuier Sondag aand saam met ons by Ritme in persoon by King Price en onthou om jou kampstoel saam te bring. Daar is verseker soos altyd baie lekker koffie. Maar ons is nou eers by vanaand en Johannes vanaand aan die woord en hy gaan met ons praat oor God is daar in jou donker dieptes. Johan, ek gee oor vir jou. Heerlik om weer met jou saam te kuier. Ek hoop regtig dat dit vir jou 'n boodskap gaan wees wat betekenis vir jou gaan hê. Boodskap gaan wees wat jou hart diep gaan raak. Ek wil bely net hier reg aan die begin dat ek het hierdie boodskap dalk nodiger as jy, dalk net so nodig soos jy. Want almal van ons beleef tye van donkerte en tye van dieptes in ons lewe. Noem dit nou maar weer die swaar tye, die uitdagende tye om dit nou in eenvoudige Afrikaans vir mekaar te sê. So hierdie gaan oor God is daar, ook in jou donker tye, ook in jou dieptes, ook in jou uitdagende tye, jou swaar tye, jou seer tye. Nou ek wil begin met 'n sekere fondament wat ons in leef in hierdie wêreld en dis twee baie bekende woorde. Dis nie twee lekker woorde nie, maar dis bekende woorde. Die een is gejaagdheid, die Engelse praat van hurry, en die ander een is doodgewoon geraas. Dit is noise. Dit is die Engelse woord noise. So hurry en noise. Met ander woorde gejaagdheid, ons almal jaag asof iets of iemand ons jaag die hele tyd. En dan kry nog baie mense wat daaroor spog ook. En ek hoop hierdie boodskap vandag gaan vir jou leer, dit is nie iets waaroor jy spog nie, want ons het wanneer ons in die donker tye kom, het ons nodig om stil te sit. Want dis die geheim van die donker tye. Dis die geheim van die moeilike en die swaar tye is juis om op te hou hardloop en stil te sit. En jouself los te maak van die noise, van die geraas van die wêreld. Want daar is soveel stemme. Dink vir 'n oomblik net as mense wat met jou praat elke dag. Kom ons dink aan 'n werksituasie. Kom ons dink aan telefoonsituasie. Kom ons dink aan e-posse. Kom ons dink aan ander vorms van media. Kom ons dink aan SMS en WhatsApp. Kom ons dink daaraan as die televisie aan is ensovoorts. Daar's 'n sekere fondament in jou lewe rondom gejaagdheid. En in die donker dieptes is dit nodig dat ons moet stil sit en stil raak. En dan bo op hierdie fondament van hierdie twee woorde is daar nou nog slegte nuus partykeer ook. Jy kom van 'n dokter af en jy het dalk 'n slegte diagnose gekry, jy moet dalk gaan vir 'n operasie, of jy is dalk op medikasie of daar's verdere ondersoeke wat gedoen moet word of wat ook al. Jy sit dalk binne persoonlike omstandighede rondom jou huwelik, rondom jou gesin. Daar's dalk 'n kind wat probleme het van watter aard ook al. Dit kan emosioneel wees, dit kan dekadensie wees, wat ook al. So daar kan gesinsprobleme wees. En dan natuurlik kry jy nog die wêreld. Ek bedoel die wêreld vandag is chaos en dan kry jy ons land en ons land is met tye chaos en daar's soveel wat verkeerd loop en dit bou alles nou nog op hierdie fondament. So almal van ons beleef donker tye en diep tye. As ek dink aan my en Elena se eie ervaring met ons een seun, wel ons het net een seun, ons het 3 kinders, maar met ons seun spesifiek wat deur depressie is en die boek wat ek daaroor geskryf het in die donker put gaan juis omdat ons onsself in 'n geweldige donker tyd beleef het daardie tyd. Maar uit dit, God dank, het die Here vir ons gewys. Hy's tree vir tree en oomblik vir oomblik saam met ons en is dit vandag 'n storie van hoop.
Maar ek wil begin met Psalm 77, se eerste vers. Ek roep na God om hulp, want hy sal my hoor. In my nood soek ek hulp by die Here. Ook in die nag bly my hande in gebed uitgestrek. So, hoor mooi. Ook in die nag. Wat beteken ek doen dit in die dag en ek doen dit in die nag. Wat doen ek? Ek strek my hande uit na die Here. Dis Here help hande. Dis hande wat sê Here help. Dis nie hande wat vriendelik waai nie, wat vriendelik wyf nie. Dis hande wat sê help, help, help. Ek het 'n lewensredder nodig. Ek is besig om te verdrink. Ek is besig om te versuip. Hoe gebeur dit? Hierdie gebeur nie terwyl jy hardloop. Hierdie gebeur wanneer jy stil sit. En dit is wat gebeur in Psalm 77. Nou, 'n psalm wat baie mooi hierby aansluit, wat hierdie metaforiese taal van die hande wat uitgesteek is in die dag en in die nag, net vir my nog mooier verduidelik is Dawid in Psalm 69, wat skryf, red my uit die modder, dat ek nie wegsak nie. Laat my wegkom van my vyande af, weg uit diep waters. Moenie dat die stroom my meesleer en die diep water my insluk nie, en moenie dat die put toegaan, bokant my nie. So hoor die drie goed wat Dawid gebruik, die taal wat Dawid hier gebruik. Hy gebruik nommer 1 modder en die woord wegsak. So ons praat van drysand. So baie keer voel jou omstandighede jou, of jy besig is om hoe ingesuig te word deur modder. Die tweede ding wat hy gebruik is water. En hy praat van twee goed. Diep water, diep water. Ek sê altyd, as ek in die see is en ek staan so half lyf, drie kwart lyf in die water, is dit vir my heerlik. Maar die oomblik dat my voete nie die grond raak nie, dan voel ek totaal buite beheer. En dit is wat Dawid hier probeer sê. Diep water. As jy jouself in diep water bevind, waar jy moet water trap. En dan ook, 'n stroom wat jou meesleur. Met ander woorde, jy geen beheer oor die water nie en daar is 'n stroom. En dan die derde ding is die donker put. Anders moenie dat hierdie put oor my toe gaan nie. Asseblief, Here, dis my laaste lig, dis my laaste hoop. Nou kom hierdie psalmskrywer Asaf en hy vra 'n klompie vrae. In die tyd wat hy gaan stil sit by die Here, in die tyd wat hy wegkom van die geraas van die wêreld, gaan sit hy by die Here en hy vra 'n klompie vrae. Hy vra in vers 8, Psalm 77 vers 8, sal die Here vir altyd verstoot? So wat beleef hierdie man? Hy beleef verwerping, hy beleef 'n wegstoot van die Here, hy beleef die Here se goedheid is nie meer daar nie, en nooit weer genade betoon nie, ook nog vers 8. Here, het u genade nou opgehou, het u genade nou opgeraak, is u quota genade vir my nou versadig, het ek nou al my genade uitgeleef en opgeleef? Dan in vers 9, weer twee vrae. Het daar vir altyd 'n einde gekom aan sy trou? Met ander woorde, Here, die Bybel leer vir ons, u is getrou. Die geskiedenis leer vir ons, u is getrou. Het dit nou gestop? Is u eintlik onbetroubaar? Geld sy beloftes dan glad nie meer nie. Here, lieg u eintlik vir ons? Is dit wat u nou eintlik doen? Met ander woorde, u beloftes is nie meer waar nie. Dit is baie ernstige vrae. Baie reguit vrae, is baie eerlike vrae. En dan in vers 10, twee vrae. Het God vergeet om medelee te hê? Het hy in sy toren sy ontferming onttrek? Met ander woorde, is sy medelee daarmee heen? Sy compassion, sy mercy, sy ontferming. Here, is dit so, as ek kyk na my omstandighede, lyk dit vir my, as ek kyk na my donkerte, lyk dit vir my, as ek kyk na my uitdagings, my seer en my sleg, lyk dit vir my, of u genade onttrek het, of u onbetroubaar is, of u eintlik lieg oor u beloftes, en al hierdie rou, eerlike vrae. Nou, ek probeer altyd mense leer so ver as wat ek kan, wees eerlik met die Here. Hy sien in elk geval jou hart, hy ken in elk geval jou hart. So deel jou hart met die Here. Vra hierdie vraag. Hy skrik nie vir ons vrae nie. Nou, ek weet, mense, ons is op 'n sekere manier grootgemaak. Hierdie manier van praat, wat Asaf nou hierso vir ons nou in Psalm 77 dit skryf, klink eintlik ongeskik. Dit klink eintlik of 'n pa en 'n ma vir jou sal sê, hy mens praat nie so met die Here nie.
En ek wil jy sê, dat ons moet uit hierdie psalm uitleer, en ook uit die ander psalms uitleer, dat ons kan eerlik wees met die Here, ons kan met hom reguit wees, ons kan, hy is ons pa, hy is ons hemelse pa, hy is God almagtig, hy skrik nie vir ons vrae nie. Maar ek wil vir jou die agtergrond gee tot hierdie vraag. Jy sien, Asaf leef met 'n sekere prentjie van God in sy kop. En daardie prentjie gee God self in Exodus. Met ander woorde, wat ons kry in Exodus 34 vers 5 en 6, is God wat self sê wie hy is. So hier is nie nou mense wat praat oor God en vir jou sê, okay, hier is 5 eienskappe van God en kom ek verduidelik vir jou die vrugte van die gees en nog eienskappe van God nie. Hier is God self oor God. Kom ek lees het vir jou. Terwyl hy by Moses verbygaan, dis nou in die wolk. Ek die Here is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. So hoor al die eienskappe. Ek is lankmoedig, ek is vol liefde, vol trou, ek is barmhartig, ek is genadig. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte, ek vergewe ongeregtigheid, oortreding en sonde. So hier kom God self en hy sê wie hy is. Nou kom die omstandighede wat Asaf beleef. En sy omstandighede sê vir hom iets anders. God sê ek is genadig, barmhartig, betroubaar. God se omstandighede laat my die vraag vra, Here, het U my vergeet? Here, is U nog by my? Is U nog naby my? Gee U nog om vir my? Eerlike vraag om te vra. Maar hoe doen ons hierdie vraag wanneer jy stil sit? Wanneer jy nie jaag nie en wanneer jy wegkom van die geraas van die wêreld. Nou, belangrike vraag uit hierdie gedeelte is, eintlik wat gevra word, is, Here, het U regterhand beheer verloor oor hierdie wêreld? Die regterhand, God se regterhand is so half 'n simboliese hand van krag en van en van mag. Kom ons noem dit 'n hand wat regeer. Waar sit Jesus aan die regterhand van God die Vader? En die vraag uit alles hierso wat gevra word is eintlik, Here, het U nou die krag van U regterhand nou eintlik verloor? En ons weet mos nou dit is nie so nie, want ons omstandighede bepaal nie wie God is nie, en dit is die fout wat Asaf hier maak, maar hy gaan sit stil en hy gaan vra sy vraag eerlik. Hy draai nie sy rug op die Here en stap weg van die Here af, kwaad, woedend en aggressie, los die Here, verloor sy geloof nie. Nee, hy sê net vir die Here baie eerlik, Here, dis wie U sê U is en dis wat ek ervaar op hierdie stadium. En dan kom hier 'n baie belangrike twee verse, verse 12 en 13 van Psalm 77. Ek wil dink aan die dade van die Here. Ja, ek wil dink aan U wonderdade van vroeër. Ek wil nadink oor al U werke en oor al U dade pyns. Ek wil hê jy moet 4 woorde oplet in hierdie verse. Dink, nadink, pyns. Brikkaka. As jy hardloop, as jy besig is om televisie te kyk of ander geraas van die wêreld, kry jy tyd vir dink, vir nadink en vir pyns. Want dit gebeur wanneer jy stil sit. Dit gebeur wanneer jy jou losmaak van die geraas van hierdie wêreld. Wanneer jy in daai donker dieptes is, wanneer jy daai vrae het vir die Here, dan hou jy nie net aan hardloop nie. Nee, wat doen jy? Jy gaan sit stil, jy maak jou los van die geraas van die wêreld en jy gaan dink, nadink en pyns. En toe hy dit doen, toe kom daar heeltemal 'n draai in sy kop en in sy hart. En dit lees ons vanaf vers 15 van Psalm 77. U is die God wat wonderdade doen. U het U mag onder die volke geopenbaar. U het U volk deur U krag gered, die kinders van Jakob en Josef. Hoor nou die taal. Nou dat ek gaan terugdink, nou dat ek gaan pyns het, verander my taal. Want ek dink terug aan hoe goed U vir my was. Ek dink terug aan die wonderdade wat U gedoen het. Vers 20. U het deur die see gekom. U weg deur die magtige waters gebaan. Niemand het U spoor gesien nie. U het U volk soos 'n kudde gelei deur die hand
van Moses en van Aaron. Kyk mooi, as jy gaan nadink, gaan pyn. Het die Here jou al ooit gedrop in jou lewe? Het hy jou al ooit alleen gelos, dat jy alleen suffer? Was hy al ooit so ver, dat hy jou eintlik vergeet het? Nee. En dis die diep besef wat hier gebeur in hierdie psalm. Dis die draai in hierdie psalm. Die omstandighede het nie verander nie. Nee. Asaf wat hierdie psalm skryf steeds van donker omstandighede en moeilike omstandighede, maar hy hanteer dit nou net anders. Hy stop die gejaag, hy stop die noise, die geraas, en hy gaan sit by die Here, en hy vra sy vra eerlik vir die Here, en hy gaan terug in sy verlede, hy gaan terug in sy lewe, en hy gaan dink en nadink en pyns oor waar was God met hierdie krisis, waar was God toe dit met my daar swaar gegaan het, en hy kom net achter, maar God was nog altyd daar, God is betroubaar, sy beloftes is waar, sy genade is altyd daar, sy liefde is altyd daar, ek hoef nooit daarin te twyfel nie, ek hoef nooit daaroor te wonder nie. Maar hierdie laaste vers sê vir ons 'n belangrike ding. U het u volk soos 'n kudde gelei. Laat my so dink aan Psalm 23, Dawid in Psalm 23. Die herder en sy skape. Die herder wat elke skaap op die naam ken. Die herder wat elke skaap met sy lewe sal beskerm. Die skape wat die herder se stem ken. Hoor wie, dis verhoudingstaal wat hy gebruik het. U het u volk soos 'n kudde gelei. En dan sê ander woorde wat ek vir jou wil beklemtoon, hier in vers 20. U het u weg deur magtige waters gebaan. Niemand het u spoor gesien nie. En dis 'n probleem wat ons het. Wanneer die duiwel aktief is, wanneer die duiwel verwoestingswerk doen, soos Jesus skryf oor die dief wat steel en slag en uitroei, dis gewoonlik baie sigbare tekens. Dis gewoonlik baie lelike gevolge. Wanneer God kom help, wanneer God kom red, baie keer sit ek en jy in 'n boot op die see. Dink aan daai dele in die Bybel. En dan sien ons, hier kom iemand oor die water geloop. Maar hier is die vraag. Sien jy enige spore daarvan? Nee. En dit is wat hierdie vers vir ons sê. Niemand het die spoor gesien nie. Eintlik beteken dit ons vergeet so maklik. Ons vergeet so maklik hoe goed en getrou God eintlik is. Hoe lief hy ons eintlik het. Hoeveel van sy beloftes het al waar geword in ons lewe. Ons vergeet so gou en so maklik. Want ons sien nie sy spoor nie. Maar ons sien die spoor van die bose baie duidelik. Maar die belangrike vir my wat ons moet leer uit hierdie psalm uit, in ons donker dieptes, in ons donker tye, die Here is daar. Hy het ons nie gelos nie. God is wie hy sê hy is. Hy verander nie soos jou omstandighede verander nie. Hy is nie 'n goeie God as jou omstandighede goed is en 'n slegte God as jou omstandighede sleg en swaar en moeilik is nie. Nee. Hy is 'n goeie God, ten spyte van jou omstandighede. Sy genade, sy liefde, sy goedheid, sy trou, sy beloftes, is alles daar. Elke sekond, elke oomblik van jou lewe. Kom ek en jy doen die moeite. Kom ek en jy het die dissipline om weg te kom van die gejaag van die wêreld en van die geraas van die wêreld en te gaan stil sit by hierdie Vader God. Hierdie herder wat sy skape aan sy bors dra, dan sal die draai by ons ook kom en sal ons ook agterkom dat in ons donker dieptes is God met ons en by ons. Hemelse Vader, as ons vir u sê Vader, dan het al klaar soveel inhoud en soveel betekenis. Net die feit dat ons sê Vader beteken ons is in 'n intieme verhouding met u, ons is u kinders.
en u sal u kinders nooit los nie. U is getrou, u is liefdevol, u is genadig, u beloftes geld vir u kinders. Dankie daarvoor, dankie dat ons daaraan kan vashou. Here, help ons om so nou en dan net te gaan stilsit, in plaas van te jaag. Help ons om net uit die geraas van die wêreld te ontsnap en u fluisterstem te hoor in ons lewens. Here, u is by ons. Ons bely dit. U het ons lief, u is genadig. Ons bely dit. En ons roep dit uit dat die wêreld dit kan hoor in Jesus naam. Amen. Nou ja, daar het jy dit. Doen jouself 'n guns. Gaan lees weer Psalm 77. Nou het jy 'n klomp nuwe kennis gekry, sommer net 'n nuwe persepsie gekry, 'n nuwe perspektief gekry. So doen jouself 'n guns. Gaan lees weer Psalm 77 en hê 'n rustige dag of 'n rustige nag. Berdien oor na jou toe. Dankie Johan dat jy sommer net vir ons vanaand weer kom perspektief gee oor waar die Here is as dit met ons sleg gaan. Hy is met ons, hy is saam met ons en ek dink 'n baie gepaste lied hiervoor is Oceans van Hillsong United. So direk na die boodskap is dit op Facebook of jy kan hom gaan soek op YouTube. Luister dit sommer net en beleef sommer net die Here se nabyheid by jou. RITME Digitaal vir die week, volgende week kuier ons weer saam, volgende week by die tyd is dit seker nog kouer hier in Suid-Afrika, maar gelukkig het ons warm komberse en verwarmers en warmwatersakke om ons darm aan die lewe te hou. So, ons hoop julle het 'n baie goeie week, waar ook al jy in die wêreld is, bly gesond en onthou God is naby jou, al is jy op 'n donker plek in jou lewe. Ons kuier volgende week weer saam, pas jouself op, tot ziens!